Ek is op julle. Goeiemôre vriende. Baie baie welkom op hierdie Kersoggend. En ek glo julle daarom al vir mekaar gesê geseënde Kersfees vanoggend, nê. Maar baie geseënde Kersfees en mag vanoggend hier so saam as gelowiges vir elkeen ook 'n besonderse ervaring wees. Dis vir my en Antoinette en my gesin vir ons baie lekker om vanoggend saam met julle Kersoggend en die dienste kan meemaak. Baie dankie vir Louise. Ek het ons orrelis saamgebring en vir Joshua wat vanoggend vir ons die orrel en die trompet speel. En kom dan gaan ons 'n lekker paar Kersliedere saam sing en so ook hierdie Kersoggend ingaan en die Here aanbid en loof en prys. Louise, Joshua, baie dankie hoor. Kersen
Van zijn
Kom ons sluit vir 'n oomblik ons oë en dan aanbid ons ons hemelse Vader. Wat 'n voorreg, Hemelvader, om op hierdie oggend by mekaar te wees. Dankie Vader vir die goedheid, die guns, die liefde, die genade, die trou wat U deur al die eeue bly bewys aan ons wat die kinders is. Dankie dat ons op hierdie Kersoggend in Oorigstad dat ons die bewys daarvan, die koms van die Seun, Jesus Christus, die Verlosser, ons Here, dat ons dit vanoggend kan saamvier en kan weet, U is met ons. U is Immanuel, God met ons. Ons loof U, ons aanbid U, eer in die hoogste hemel. Amen. Vriende, ek groet julle vanoggend in die naam die wonderlike naam van God ons Vader, Jesus Christus, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Kom ons staan, dan gaan ons nog twee lofliedere saam sing. Lied 353, Heiland is gebore, en dan direk aan na 358, Welkom o stille nag van vrede.
der kruis, veil stemme die onverlede, oor sterre velde reis. Julle kan gerus weer sit. Wat een wonderlijke, wonderlijke ochtend. En een voorreg om bij mekaar te kan wees. Ons gaan vanochtend lees uit die evangelie van Lukas vanaf hoofstuk 2. As ons die PowerPoint kan opkry. Ek denk julle allemaal sal met my saamstem. 2020 is nie, denk ek, op die boonste jare van my lewe nie. Ek dink nie, hy gaan tel as een van die top 10 nie. Dit was een vreemde jaar, het is een uitdagende jaar gewees. Ek dink daar is groot dele van hierdie jaar, wat ons wens ons kan vergeet, en dat dit net nie moes gebeur het nie. En hier is ons aan die einde van die jaar, en dit is Kersfees, ek is oortuig daarvan, toe ons hier einde maart maand, toe ons met hierdie virus pandemie hierdie story begin het, en na die eerste lockdown grendeltyd aangekondig is, het ons gedink ons is teen die tyd lankal klaar hiermee. Daar so baie ouens wat gesê, dit gaan 1.5 jaar, 2 jaar vat. Maar wie van ons het gedink het gaan so lang vat? Wie van ons het gedink dit gaan so 'n geweldige impak op ons lewens hê? Wie van ons het ooit gedink dat ons dinge so anderster gaan doen? Wie het ooit gedink dat kerk vir 'n tyd lank toegesluit gaan wees? Dat ons deure gaan toemaak, dat ons nie by mekaar gaan kom nie? En so stelselmatig het die dinge so bietjie verslap en losgeraak, en ons provinsiale grense het oopgemaak, ons kerke se deure het weer oopgemaak. Ek dink ons sit met 'n beklemming op ons hart as ons sien hierdie getalle en die infeksies groei weer elke dag, dat ons dalk weer ergens in 'n tyd gaan ingaan waar ons dalk weer nie in groepe by mekaar
kan kom nie. Wat sê ons vir mekaar in die einde van die jaar 2020? Watse boodskap deel ons met mekaar aan die einde van so 'n jaar? Deel ons 'n ander boodskap, 'n nuwe boodskap, 'n ander evangelie, 'n anderster kersboodskap met mekaar? Ek het daaroor nogal gewonder in die week, toe ek moes besluit het oor watse teksgedeelte ek vanoggend gaan preek en wat ek met julle gaan saam deel. Maar ek dink, dit is die genade van ons Here Jesus Christus. Dat al verander die wêreld, al verander ons tye, al verander kulture, al verander regerings, al verander modes en giere en virusse en nou is ons al by tweede, amper sê ek flavors, forme van hierdie virus wat nie eers oral dieselfde is nie. Wat is dit wat nie verander nie? Dis ons Here, dis ons God, die een wat ons aanbid. Hy is deur al die eeue heen nog steeds dieselfde, hy bly getrou. En daarom wat lees ons met mekaar vanoggend saam? Lukas 2. Die geboorte van Jesus Christus. Wat anders kan ons op Kersdag met mekaar saam lees? Watter ander boodskap bring vir ons hoop en bring vir ons troos? Ek glo vanoggend as ons hierdie eeuoue boodskap en verhaal met mekaar gaan saam deel en saam lees en ek glo hierdie teksgedeelte word vanoggend saam gelees reg oor die wêreld. Dit verdeel nie. Dit jaag nie uit mekaar uit nie. Dit bring nie vrees nie. Dit bring nie verwarring nie. Dit bring vrede. Dit bring eenheid. Dit trek ons as mensdom na mekaar toe. Maak nie saak waar ons onsself vandag bevind nie. Die strande kan maar vanoggend toegesluit wees. Ons kan maar vanoggend in ons huise toegesluit gewees het. Die boodskap het nog nooit verander nie. Hierdie boodskap bring vir ons hoop. Hierdie boodskap trek ons nader aan mekaar. Hierdie boodskap van 2000 jaar terug, die geboorte van 'n baba, dit hierdie verhaal was die begin, die aankondiging van die geboorte van die grootste koning van alle tye. Groter as enige regeringsleier. Groter as enige Romeinse keiser wat in daai tyd geleef het. Groter as enige moontheid en enige regering wat dalk nog in die toekoms mag wees. Jesus Christus, Seun van God. Ek lees vanaf vers 1. In daardie tyd het die keiser Augustus 'n bevel uitgevaardig dat 'n volkstelling in die ryk gehou moet word. Hierdie eerste volkstelling het plaasgevind toe Serenius goewerneur was in die provinsie Sirië. Almal het gegaan om hulle te laat inskryf. Elk een na sy eie stad toe. Ook Josef het gegaan. Hy het van die dorp Nazareth in Galilea en Judea na Judea toe gegaan, na Bethlehem, die stad van Dawid, omdat hy tot die huis en die geslag van Dawid behoort en Maria, sy verloofde, was swanger was, het saamgegaan om ingeskryf te word. Terwyl hulle daar was, het die tyd gekom dat haar kind gebore moet word. Sy het haar eersteling seun in die wêreld gebring en hom in doeke toegedraai en in 'n krib neergelê, omdat daar vir hulle geen plek in 'n herberg was nie. Geen plek vir ons Here
om ingebore te kon word nie. Caesar Augustus, dis wat hy homself genoem het. Hy was eintlik nie regtig waar Caesar gewees nie. Hy was 'n aanneemkind van Julius Caesar, die bekende Romeinse keizer. En 'n broerskind of susterskind van Julius Caesar gewees. Maar Gaius Octavius, dit was sy regte naam, wat homself Caesar Augustus genoem het, baie vol van homself, hoogdrawend, en ek dink in Caesar termes, kon hy het seker maar gewees het, want dit wat Julius Caesar wou reg kry, om hierdie magtige Romeinse ryk tot stand te bou en te vestig, hierdie magtige koninkryk, dit het Julius Caesar nie reg gekry nie, sy eie senaat het hom in die rug gesteek, letterlik, nê. En op 18-jarige ouderdom neem Augustus oor by Caesar en Rome verander van 'n Romeinse republiek tot die magtige Pax Romana, die Romeinse Ryk. En dit was net 'n paar jaar later toe het hierdie koninkryk verdubbel. Dit het net groter en groter geword. 'N fenominale staatsman was Augustus gewees, 'n militêre ou, en hy het letterlik die regte moves gemaak die hele tyd, sodat hierdie droom van die magtige Romeinse Ryk verwesenlik kon word. Hy het homself die eerste burger genoem van die Romeinse Ryk. En so het die burgers stukkie vir stukkie meer geword, gegroei. Dis waar hierdie sensusopnames vandaan gekom en Augustus was baie lief daarvoor. Hy wou gedetailleerde rekords hê en hou van hoe sy magtige koninkryk, die Pax Romana, hoe dit groei en meer word, en hoe volke en nasies nader getrek word en onder hierdie ryk inval en deel word van hulle. Dit was nie 'n goedkoop oefening gewees nie. Om hierdie militêre manoeuvres van hom uit te voer en uit te oefen en hierdie nasies een na die ander te verower, het geweldig baie geld gekos. En dis die ander praktiese rede vir sensusopnames gewees. Elkeen in hierdie nuwe koninkryk van hom gaan terug na hulle geboortedorp toe, moet homself weer 'n keer gaan registreer as burger van die Romeinse Ryk, en wat betaal hy? Belasting. Dis hoe hy betaal het vir hierdie militêre oefeninge van hom. En dis hoekom die sensusopnames belangrik was. In 'n groter prentjie gekyk na wat plaasgevind het. As ons die lens groter maak, as ons uitzoom en vanuit die koning van die heelal, die skepper God se perspektief kyk na die sensusopname wat deur Serenius in die provinsie Sirië in Asië, Judea moes plaasvind. Was dit nie om boek te hou van die Romeinse Ryk wat groei nie? Maar is dit om weer herinner te word aan die eeuoue profesieë van die koms van die Messias? Dat God al in die profeet Jesaja se tyd gesê het, maak 'n pad gereed in die woestyn, maak 'n pad oop, want God gaan vir ons 'n redder stuur. Wonderbare koning, raadsman, nie Augustus nie, maar Christus. Hy gaan aanbid word as keizer, as koning, as heerser, as Here. Augustus, Caesar Augustus, was maar net 'n klein pionnetjie in die groot meesterplan van die skepper van die heelal. Die Joodse koningshuis is lankal opgebreek
deur die Babyloniërs, of mens kan eindelijk sê deur hulle eie arrogantie. Hulle is weggevoer Babylon toe, Syrië, Persië het oorgeneem daarso, die Syriërs ander politieke strategie, buitenlandse beleid, hulle vat weer die Jode terug Israël toe, nog steeds onder die Syriëse regering, maar hulle is terug in Israël, terug in Juda, terug in Jerusalem. Die tempel word herbou en die Jode kry kans om weer hulle godsdienstige gelowige wortels te vind. Maar onder bewind van die Syriërs en toe onder die Grieke en toe onder die Seleusiërs, so kort rukkie weer onder die Makkabeërs, onder hulle eie mense, en in 63 voor Christus, diezelfde jaar als wat Augustus geboren wordt, neem die Romeinse Rijk Israël oor, die streek van Judea. Ik denk ons het iets van hier die wereldskommeling, nee, het ons in hierdie jaar beleef. Iets van ons eie standvastigheid, ons eie zekerheid in die wereld en in die lewe wat onder ons voete uitgeruk word. Ek dink vandag in die jaar 2020 meer as ooit van tevore kan ons bietjie assosieer met die Jode van ouds toe Jesus Christus gebore is. Jy is in jou eie land, jy is in jou geboortedorp. Ek weet nie wie van julle is oud-oorig stadters nie. Wie van julle se generaties het hier groot geword nie? Maar as ons rondom ons kyk, lyk dinge miskien van buite af dieselfde, maar ons weet alles is hier dieselfde nie. Daar's ander ouens aan bewind. Daar's ander onsigbare magte en kragte, hierdie virus wat wêreldwyd touwtjies trek en dinge omvergooi. En baie dae sit jy in jou eie huis en jy voel, maar ek hoor nêrens. Waar is huis? Is dit maar nog net 'n plek ergens op 'n kaart? Nee, wat jy met jou vinger op kan druk of met die GPS kan sê, vat my soontoe. Wat maak huis, huis? Wat laat my en jou thuis voel? Josef en Maria is in Jerusalem, in Judea. Sy in Galilea, sy geboorte dorp in Aria. Maar daar is nie eers plek vir hom en sy vrou en hulle babietjie wat gebore moet word in 'n herberg nie. Jesus Christus, die koning van die wêreld, word buitegebore, word in 'n krib, 'n voerbak neergelê. Onvermoë van hierdie struktuur, die infrastruktuur, veroorsaak dat hulle nie tuis voel in hulle eie dorp nie. Kan jy daarmee identifiseer? Iets van die onvermoë van die infrastruktuur binne in ons eie land. Ons is meer as 'n jaar verder. Ons het hoe lank tyd gehad om voor te berei vir die virus en tog is ons nog steeds nie voorberei. Is die infrastruktuur nog nie daar om ons by te kan staan nie. Ek wil vanoggend op hierdie Kersoggend 25 Desember in die jaar 2020 wil ek vir jou vra: waar hoort jy? Waar hoort jy thuis? Het jy 'n plek of het jy nie plekkie? Josef
het geen keuze gehad nie. Hy moes Judea toe gaan, hy moes Jerusalem toe gaan. Hy moes gehoorsaam wees aan die gesag wat bo hom gestel is. Wetend, onwetend, ek dink daar so baie vrae wat in Christene se harte kan opkom en vrae wat ons vir mekaar kan vra, as ons hierdie bekende verhaal ken, ons ken hom, nee, ons weet, hulle is Jerusalem toe, ons weet, Jesus is in 'n krib neergelê, maar die hoekom, die waarom, wat het hulle geweet, wat het hulle verstaan, kon hulle Godse plan insien, terwyl hy gehoorsaam moet wees aan Caesar Augustus. Nie een van ons sê die leeksheid of die keuse om ons fisiese realiteite, dit wat rondom ons gebeur, te ignoreer nie. Die lewe gebeur, life happens. Maak die saak of jy probeer wegkruip nie, maak die saak of jy jouself isoleer nie. Ek dink baie keer die realiteit van hierdie virus is baie anders vir ons hier op die platteland, vir julle hier op Oorigstad, as wat dit is in die stede, nee, in die sogenaamde hotspots, daar waar mense letterlik skouers skuur om by mekaar verby te kom. En ons is dankbaar dat ons bietjie weg kan wees van die groot gevaar. Maar selfs ook hier affekteer dit ons. Ons kan nie daarvan wegkom nie. Ek weet nie wie van julle het kinders op skool of matriek. Ek het 'n matriek seun. Joe, en hulle is deur 'n rollercoaster hierdie jaar. Matriek oor die internet. Die eerste jaar het ek ook. Eerste jaar op universiteit deur die internet. Eksamens. Toetse op die internet. Vraestelle wat uitlek, moontlikheid van herskryf. Net as jy dink nou het ek 'n houvas op hierdie jaar. Dan kom maar 'n ander bal wat ons moet bed. As ons dink aan die einde van die jaar gaan ons 'n bietjie rus en see toe gaan, dan word die tuinroete gesluit en die Oos-Kaap word gesluit en vakansie daar is dit toe. Ons probeer isoleer, ons probeer wegkom van hierdie goed af, maar die lewe gebeur. Ons lees van so 'n groepie ook in die Jesus verhaal, in die geboorte verhaal, hulle was die skaapwagters, nê. Die skaapwagters het op die periferie, daar op die rand van die samelewing gebly. Van hulle het gevlug van hulle omstandighede en hulle was so 'n bietjie ontslae van die Romeinse regering en hierdie vreemde omstandighede waarin hulle moet leef. Ander is weer deur omstandighede, dinge wat met hulle gebeur het, uitgedruk. Vir sommiges was dit nie 'n keuse nie, maar was dit die laaste uitweg om daar in die veld maar 'n bietjie die skape op te pas en nie deel te wees van die samelewing nie. Maar kyk wat gebeur met hulle wat probeer isoleer, wat geïsoleer is van die res van die samelewing. Daar was skaapwagters in daardie omgewing wat in die oop veld gebly het en in die nag oor hulle skape wag gehou het. Met eens, sonder dat hulle verwag het, sonder dat hulle gedink het, so iets kan met hulle gebeur. Met eens, staan daar 'n engel van die Here by hulle en die heerlikheid van die Here het rondom hulle geskyn. Hulle het baie groot geskrik. Die Bethlehemster. Ons lees daarvan nou in die nuus, nê? Vir die eerste keer in hoe lank? Hoeveel honderd jaar?
Hoeveel was dit? 800 jaar. Nee. Voor de eerste keer in 800 jaar belyn twee planeten hulle self en is hierdie helder lig in die hemelruim. Veldwachters het het nie verwacht nie. Daai aand lyk selfs die hemelruim anders verskyn God se engel en al God se heerlikheid aan hulle. Ek sou ook geskrik het. Ek sou ook gedink het, wat gaan hier aan? En toe sê die engel van die Here vir hulle, moenie bang wees nie, want kyk, ek bring vir julle 'n goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk bestem is. Vandag is daar vir julle in die stad van Dawid die verlosser gebore, Christus die Here. Nie Augustus nie, Christus die Here. En dit is vir julle die teken. Julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is en in 'n krib lê. Skielik, asof hierdie engel van die Here nie genoeg is nie, skielik was daar saam met die engel 'n magtige 'n menigte engele uit die hemel wat God prys en sê ere aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense in wie hy 'n welbehae het. Vrede op aarde. Wie van julle hou van verandering? Niemand van julle nie. Ek sien net koppe skud. Hoekom nie? Is iets niets nie lekker nie? Dis mos opwindend. Mens sou so dink. Mens sou so dink dat nuwe geleenthede, nuwe uitdagings, dat verandering juis ons moet opgewonde maak, maar dit doen nie. Dit ontstel ons tot in ons diepste binnekant. Dit voel letterlik asof ons wortels uitgetrek word. En onthou mos daai storie van Tolla wat by die tandarts was, of was dit Jan Spies, is een van daai twee gewees, dan vertel hy ons van die dokter wat hom doodspuit, en as hy begin plik aan die tand wat hy moet uittrek, dan voel het of hy wortels hier by sy pankreas uitgetrek word. Maar dis hoe verandering voel. Dit voel of iets van jou in jou binnenkant uitgeskeer word. Dis ongemaklik. Dit laat jou hart klop, dit laat jou angstig raak. Dit neem beheer van ons af weg, want ek en jy weet nie hoe om op te tree binne in hierdie vreemde nuwe omstandighede nie. So baie dinge het in die wêreld al verander van daai skaapwagter se tyd af. En tog het ons as mense nog niks verander nie. Hierdie vreemde sterrehemel en die verskyning van God vir die skaapwagters het hulle met vrees gevul. Hierdie verandering het hulle met vrees gevul. Die rede hoekom Josef en Maria in Jerusalem is omdat hierdie nuwe regeringsmag, hierdie nuwe keiser, hulle met vrees vul. Dis waar hulle gehoorsaamheid vandaan kom. Maar dan kom die Here, sê maar, maak oop jou oë, kyk vir die tekens van die tyd, soek vir die tekens van my beloftes, en as jy jou oë oopmaak, gaan jy hulle sien. Gaan jy hulle kry. En so anders as die verandering wat in ons wêreld en in ons omgewing en in ons land gebeur, vul dit ons nie met vrees nie, nie met angs en bewing nie, nie met koue swete en rondrol in die nagte nie, maar met
vrede, rustigheid, blijdschap. Hoekom? Want ons verlosser, Christus die Heere, hy is gebore. En dan skielik, as ek rondom my kyk en luister, wat sien ek dan raak? Nie vreemde tye, sigbare en onsigbare bedreigings nie. Nee, dis asof die vreemde goed, die ander dinge, dit waarvoor ek bang was, soos mis voor die son, verdwyn en al wat ek sien, is die heerlikheid van die Here, is die kinders van die Here, is die hemel wat uitskree dat God nog steeds koning is. Dat hy in beheer is. Dat nie regerings nie, nie sensus opnames nie, nie virusse wat mense op vreemde plekke by mekaar trek en vashou en vlugte wat gekanselleer word, die wêreld beheer nie, maar God. Want hy is ons Here. Moenie bang wees nie. Want as ons voor God, die koning van die heelal buig, is dit nie in vrees nie. Maar buig ons, want ons is oorweldig deur die vrede wat ons vind. Vir wie is hierdie vrede van die Here bestem? En dis die volgende vraag wat ons vir onsself moet vra. Is dit vir jou? Wat vanoggend in die erediens sit, ernster in 'n kerkgebou saam met ander Christene? Is dit vir hulle wat op ou Kersaand saam met hulle geliefdes die Kersverhaal saam gelees het of vanoggend dit saam met hulle geliefdes saam lees en onthou? Vir wie is die vrede van die Here bedoel? As die engel van die Here met die skaapwagters praat, dan sê hy, dis vir die hele volk, vir almal bedoel. Maar daar word twee goed by mekaar gesit. Dis vir die hele volk in wie God 'n welbeha het. Dis vir almal in wie God 'n welbeha het. Dis nie vir almal wat aan die Pax Romana, aan die Romeinse Ryk behoort nie. Dis nie vir almal wat waar in Amerika en die VSA of in China, of in Suid-Afrika, of die Verenigde Koninkryke, of Australië, of kies waar jy veilig voel. Dis nie vir almal wat daar is, bedoel nie. Dis vir almal in wie die Here welbeha het. Dis vir almal vir wie die kind, die seun van God, gebore is. Wat 'n burger word van die koninkryk van God, omdat jy glo, omdat jy Jesus as die Here, Christus as die Here erken en bely. As Johannes die Doper, ons lees dit in die begin van die evangelie van Markus, as hy in die veld uitroep, en as hy die pad gereed maak, dan sê hy, bekeer julle, bely julle sondes, voor die een wat kom. Doop jouself, en dan as hy wat na my is, my meerdere kom, dan sal hy jou doop en vul met die Heilige Gees. Dis daar waar God ons in ons swakheid ontmoet,
in ons kwetsbaarheid ontmoet, in ons vrees, in ons ontsteltenis, ons plek van weerbaarheid. Dis daar waar hy ons ontmoet en sê, moenie bang wees nie. Wees blij. Ek is die Here. Ek bring vir jou vrede. As jy mooi kyk, as jy verby die wêreld gebeure, die dinge van die dag kyk, as jy God se bril opsit, dan gaan jy soos die skaapwagters, soos die engele in die hemel tot eer van God sing, want jy gaan sien, dit gebeur alles precies net soos wat die Here beloof het, dit sal gebeur. Nadat die engele van hulle al weggegaan het na die hemel toe, sê die skaapwagters vir mekaar, kom ons gaan reg uit Bethlehem toe, om te sien wat gebeur het, soos die Here dit aan ons bekend gemaak het. Kom ons gaan kyk. Kom ons gaan kyk dat ons nie kens is nie. Dat ons nie net so oorweldig is deur alles wat rondom ons gebeur het, dat ons gesigte sien nie, maar dat dinge gebeur het precies soos wat God gesê het, het sal gebeur. Kom ons gaan kyk daar in Bethlehem. Hulle gaan toe haastig daarheen en kry van Maria en Josef en die kindjie wat in die krib lê. Toe hulle hom sien, het hulle vertel wat oor hierdie kindjie aan hulle gesê is. Almal wat hulle gehoor het, was verwonderd oor wat die skaapwagters vertel het. Almal wat geluister het na hulle was verwonderd oor dit wat hulle gesê het. Selfs ook Maria. Maria wat al lank van tevore die engel van die Here en hierdie boodskap gehoor het. Maria wat letterlik elke tree wat sy gegee het beleef het en gesien het hoe die woord van God en die profete waar word, wat geboorte geskenk het aan die Here Jesus, selfs sy ook. Maria het alles wat gesê is onthou, en telkens weer by haarself daaroor nagedink. Die skaapwagters het toe teruggegaan terwyl hulle God loof en prys oor alles wat hulle gehoor en gesien het. Dit was alles net soos dit vir hulle gesê is. Vriende, wat sê ons vir mekaar op hierdie kersoggend? Wat gebeur in jou hart as jou buurman, jou ma, jou pa, jou oupa, jou ouma, jou boetie, sissie, oom, tannie, vriende wat saam is op hierdie kersdag, wat vir jou boodskap stuur of vir jou bel en die telefoon vir jou sê, geseënde Kersfees. Wat gebeur in jou hart? Ek hoop as ons vanoggend die geboorteverhaal van Jesus Christus met mekaar saam gedeel het, en daar waar ons met ons families en ons vriende saam is, waar het ook al mag wees later vandag of vanoggend, en hierdie boodskap hoor, dat het ons harte vul met vrede. Gisteraand sit ons klomp Wilsons daar by die huis en kinders is vol afwagting vir die geskenke wat oopgemaak moet word. Hulle het ons gisteraand oortuig dit moes voor ete gebeur het en dit mag nie later die aand eers gebeur het nie. En ons karrel nog rond en ons gaan sit en ek maak die Bybel oop met hierdie teks, Lukas 2. En toe ek begin lees, toe het ek 'n knop in my keel, soos vir oggend. En ek dink by myself,
hier gaat ons alweer. En ek dink my eie mense dink dit ook baie keer van my, as ek emotioneel raak op sulke dae. Maar later die aand, dan wonder ek, wat is dit wat my emotioneel maak? Hoekom loop die trane by ons wange af as 'n stille nag sing? En in ons families dink, op Kersdag. Hulle wat by ons is en hulle wat vooruit gegaan het en saam met die Here is. Maar is die vrede van Here. Dit is wat ons as 'n mensdom aan mekaar bind. Dit is wat ons vir mekaar laat omhels en sê, weet jy wat, kom ons vergeet van hierdie jaar. Kom ons vergeet van wat hierdie jaar aan ons gedoen het. Kom ons vergeet van dit wat ek dalk aan jou gedoen het, of jy aan my, van wat ons al in hierdie jaar kwyt geraak het en vir mekaar in ongeduld of woede of frustrasie gesê het, of toegewens het. Kom ons vergeet van daai goed. Kom ons vergeet van ons eie magteloosheid en onvermoë om beheer te behou. En ons laat toe dat die vrede van die Here oor ons kom. Ons dink weer terug aan daardie nag toe die Bethlehem ster helder geskyn het. En Christus gebore is en in 'n eenvoudige krib neergelê het. Daar buite in 'n stal of in die veld of waar ook al. Toe 'n Romeinse keiser gedink het hy is die keiser van die eeu. Maar toe nie. Toe God sy mag en sy heerskappy en sy liefde en sy genade en sy barmhartigheid, sy goedhartigheid, toe God sy karakter aan ons openbaar het en sy eie seun na ons toe gestuur het sodat ons dit kan sien. So ek wil vanoggend op hierdie Kersdag, as ons hierdie ou bekende verhaal met mekaar saam deel, wil ek vir jou vandag huis toe stuur met die volgende opdrag. Ek wil vir jou sê, hoor, luister baie mooi na die stem van die Here. Luister mooi na hierdie geboorteverhaal van Jesus Christus. Hoor dit raak vanoggend. En as jy dit hoor, en hier uitstap vanoggend, en tussen jou vriende en jou familie is, soek dit wat jy gehoor het. Kyk in jou mense se oë en soek die vrede van die Here. Sien dit raak en dan onthou. Onthou wat jy gehoor het. Maak hy sommetjie. Sit een en een by mekaar. En weet dat die Here nog steeds God is, dat hy vir jou lief is. En oor hierdie Kersdae is daai swelling hier oor jou buik, wat jy later vandag gaan voel. As dit begin afsak, nê, en daai spanning verdwyn,
En jy dink oor Kersfees na môre en oor môre en so in die nuwe jaar en soos wat dinge weer begin spoed optel in hierdie jaar 2021 koers kry. Ons weet nie in watter rigting nie. Ons het in geloof almanak gedruk. Dalk het ons hom gedrink, ek weet nie. Ons weet nie of hy iets werd gaan wees volgende jaar nie, maar soos wat hierdie jaar 2021 koers kry en in die benoudheid van die jaar jou wil vat, nee, moet nie toelaat nie. Onthou dit wat jy gehoor en gesoek en gesien en beleef het in die kersttyd en laat dit jou in die jaar en invat en mag die vrede en die liefde van die Here jou Bethlehem ster wees vir 2021. Mag die verhaal van Jesus' geboorte 'n goeie tyding van groot blydskap vir ons elkeen wees. Kom ons bid saam. Here, vanoggend wil ons saam met die engele van ouds of die skaapwagters van ouds en die engele in die veld en Maria en Josef en elkeen oor die eeue heen wat blootgestel is aan hierdie kersboodskap en u vrede en u liefde wil ons uit die diepte van ons hart en ons wese uitroep. Ere aan God in die hoogste hemele. Here, ons wil u loof en ons wil u prys vir die vrede wat u vir ons wil hê, die vrede wat u vir ons gebring het en gee. Here, in hierdie kerstyd herdenk ons nie net u koms na die aarde toe nie, die openbaring van u koninkryk en u heerskappy nie. Here, ons herdenk ook in afwagting die feit dat u beloof het, u sal weer op die wolke weerkom. Here, en dit vul ons verder met hoop en met vrede, dat u ons nie net hier gelos en laat staan het nie, Here, maar dat u ons elke dag soek en lei, u vrede en u vergifnis vir ons gee, totdat u ons weer kom haal. Ons loof u, ons prys u, Christus, ons Here. Amen. Vriende, staan gerus saam met my en dan sluit ons hierdie pragtige Kersoggend af met die sing van die pragtige lied Stille Nag. Oh.
Vriende, op hierdie Kersoggend, ontvang die seën van die Here en ontvang sy vrede. Mag die liefde van God ons Vader, die genade van Jesus Christus wat gebore is daai nag, deur die werking van die Heilige Gees se werklikheid word vir elkeen van julle in hierdie Kerstyd. En in die jaar wat vir ons voorlê. Amen. Ek dink jy moet sê speel, Louise. Sing jylle amen aan die einde gewoonlik. Drie keer of ses keer? Drie keer. Ja. Drie keer.